Frankie, you've run your changes a little bit. Quickly counted, I think 5, including William coming in from Nico. Is it partly because of player management that you guys are made so many changes? Look, I always saw the Crusaders, Highlanders and Blues game as a unit because it's short weeks. We've played the Crusaders and then it's a short week basically with the Friday game and then it's a travel up till Sunday, so it's another short week next week. So I always felt there's not going to be enough recovery time and enough rest, and obviously I tapped into the players that's been playing all season, so it's not like I brought in completely new players. It's just, and in the same time it's basically a tour group, the group that goes on tour, so to know that we keep on evolving and developing so that we're not going to go on the tour to participate. We're going out there to play as well as we can every week, but I need, therefore, if you play the Bulls or the Chiefs Bulls and then Crusaders are everybody in one package, it becomes physically really demanding and mentally. So especially the fact that we've been in it in all the games and we've been fighting hard to stay in contention, and that's a big mental aspect as well. So to freshen up the team obviously is necessary to get energy into the team, and I believe everybody has got different attributes that's good enough to make the team perform. And so if it's Neil or Fred, or it's Tian and or Sean, they all have different attributes that benefits the team, and we all want to keep them as sharp as possible. So hoeveelste sentermaat is dit wat jy het in hierdie reeks? Hierdie is al my tweede. Jou tweede? My tweede, want ek was ook uit. Ja, so. Okay, beter seker gemaak het. Franco, kom het jy nie geopt vir 'n sterker ou soos Clinton byvoorbeeld? Is daar nog steeds probleme met sy kondisionering? Kom dink jy is sterker? Want hy vetter is. Alright, daar is 'n ander vraag. Hoekom dink ek nie opt vir 'n vetter ou dan nie? Ja, dit is al moeiliker wees om hom te hardloop. Ek is eintlik spyt nie, maar hy het soveel gewig verloor. Nee, luister, ek verstaan jou vraag 100%. Nee, ek dink, kyk op aanval is Clinton uitstekend. Ek voel Smolly is eintlik 'n 12 en hy bring daai ekstra varsheid, jy weet, 'n vernuwing wat ons lanktyd nie gehad het nie, en ek is opgewonde, weet, ek dink hy klop hard in die ry. Hy het nie 'n voet verkeerd gesit in die uitposisie uit in die Bulls nie. Saam met dit is dit belangrik dat as ons die span oor die volgende 6 weke wil aanhou innoverend hou, het ons nodig om in geval daar beserings kom, dat nog 'n senter, jy weet, Nico sou, jy weet, is 'n groot ou wat nou klomp wedstryde gespeel het, wat eintlik ideaal fisies en psigies voor sou berei gewees het, maar hy's nou uit, so om nog 'n ou gou is moontlik op paar te kry is belangrik. Maar ek dink William hy bring ietsie. Ek dink ek sou weet as dit nou nie 'n 6-2 split was nie, as 'n 5-3 was Clinton op die bank, Clinton toer saam, dit is nie, ek sal nou die ekstra deel van die toer by sê. So ek en Clinton het ook 'n gesprek gehad. Ek dink daar spesifieke goedjies op verdediging wat ek graag wil hê hy moet nog aan werk, en wat ons nou aan kan werk omdat sy kondisioneringsvlak hy nou meer tyd op die oefenveld kon spandeer, jy weet. So dis maar alles in 'n proses. Soos ek sê, ek wil graag seker maak dat die hoeveelheid caps wat ons het in die kompetisie en going forward, glo ek ons genoeg ouens het met genoeg speeltyd en ondervinding en ervaring, en ek dink ek moet doen wat se beste vir die span elke week. Okay, Frankie, you guys did obviously play against quality outfit last week, but now if you look at this Highlanders backline, Aaron Smith, Molly Banks doesn't miss and puts him from all over the park. 2 big wings, Osborne and Naholo, and you got a centre like Malachi Feketau. How do you approach a team like this? And then you take out Ben Smith, who's a player with X factor, but he gets replaced by another quality player like Matt Fades at fullback. Yeah, no, first of all, it doesn't help us to be afraid. You'll have to go out there and you're not okay. You have to go out there and just give everything. I mean, I don't mind against who we play, and I'm really serious about it. We said it from the start. It's these guys developing, getting better, and playing their hearts out every week. We are a better team than last year. I mean,
Up to now, the challenges that we're facing this year is completely different, and I think much bigger than last year. The New Zealand side has won 71% of their games up to now. The South African side is 52%, and the Australian side is 25%. There's definitely a different mindset around South African teams, and only by having a different mindset, we're already much better. And I believe our team is walking the same route. If we probably played in this pool last year, our results would have been completely or much worse. I still believe that the growth of this side is immense, and therefore we're going to concentrate on what we can do and not on who we play against. Last week, the two things I said last week, especially in the press conference after the game, was belief and respect. If we give the New Zealand sides too much respect. So I hope the players don't give them any respect on the weekend. And by having a guy like, I'm actually disappointed Ben Smith doesn't play. To have these guys playing the best is the only way they're going to get better. In South African rugby players are going to get better. So that's one aspect. The other aspect is belief. If we're not going to believe in ourselves, we will never be able to front it. Life is like that. You'll never front up against difficult situations or position at any stage. So I believe with our team going out there and reproducing another good performance, we've been doing excellent on attack. We've been criticised about lacking tries against some of the top teams in the competition. If we've played all the energetic sides, from the Lions in the beginning through the Jaguars away into all the New Zealand sides. We've played teams that really play good ball in hand rugby, and but we are also a good team with the ball in hand. And if we work hard in our belief and we don't give them respect, that is our best chance to win on Saturday. We don't play to entertain on Saturday. We don't looking for excuses. We want to win. We want to play to win, to our best, to our strengths. And and one of our strengths is not to, or must be not to give too much respect to whoever's on the other side. Sê vir my net terug te keer na die veranderinge. Is dit gemaak met die oog op die toer? Is daar ouens wat dalk bietjie niggels het wat jy nie wil gebruik nou teen die Highlanders nie? Nee, ek het gevoel uit die aard van die saak, Francois Venter onthou ons moet vars wees, ouen. Jy weet vars beteken jy moet fisies voel, jy moet hulle hardloop teen 'n muur vas elke week. Ek wys vir hulle 'n paar sagte plekke, maar behalwe dit moet hulle nog steeds in die muur vas hardloop. Nou jy raak seer en dis hoekom ek baie respek het vir ou Johan Kutse. Hy is 'n aansang hero van ons. Hy speel 80 minute 'n week in 'n week uit in 'n baie moeilike posisie. Selfs met Torsten, maar ou soos Francois gaan 'n nuwe stem wees, 'n ou met nuwe energie. Hy het vir 3 wedstryde nie gespeel nie. Hy gaan uitbring en hy gaan weer 'n bietjie die pas aangee. Selfs met Henko, hy het net 'n rekordrukkie gespeel. Hy's weer vars, hy het weer minder kontak gevat en hy's in die ding. Tian het vir 4 wedstryde nie gespeel nie. Hy bring 'n nuwe, jy weet, heeltemal 'n nuwe vibe daar buite. Want mense is geneig om as jy met jy weet te verstomp, en ek wil dit net keer. Ons het 50 spelers nodig. Ek het in die begin gesê 50 ouens om in die Super Rugby competitive te wees. Vir Vrystaat Rugby as 'n franchise om competitive te wees, het hulle soveel as moontlik kwaliteitspelers nodig. En hoe gaan ons daai kwaliteitspelers gee om weer die hele tyd die wiel te draai? Hierdie is net so goeie span. Ek het gesien jy het geskryf, ek het definitief my beste span. Elke week probeer ons die heel beste span fisies, psigies uitsit om 'n verskil te maak. So dit is nie dat ek iemand uitruil nie. Dit is nie iemand wat 'n kans kry nie. Ek kies altyd 'n span vir wat hulle kan doen, nie wat hulle gedoen het. So you must be looking forward to it as a backline player, measuring yourself against these guys that are quality, they are All Blacks, and doing it for the next couple of weeks, and you eventually end up playing against the Barrett brothers, who are really impressing at the moment. Yeah, it's a nice challenge as a backline player, but I think, like Coach said, we've got goals as a backline, and we want to be the best attacking backline. If you go see how we attack and the line breaks we get, we are up there. So we're only focusing on what we can do well. If we go out there and execute and play to our ability, you never know what's going to happen, especially against
a quality side like the Highlanders, and playing against the best is always, it's extra motivation and gets you up for the game. The coach can take a week off because he knows everybody's ready to take them on. And another aspect of the game, you must be feeling quite confident having a guy like Raymond. Maybe 2 years ago or a year ago, if there was a ball now outside on the attack, or if you guys are defending and this guy's charging down to Raymond, you thought there's a 50-50 chance that he might get through. But the way Raymond's busy tackling at the moment, these All Black or these New Zealand wingers should almost think about it a little bit. Yeah, Raymond has been playing good rugby since last year already, so it just took time for everybody to see his work rate, his ability to on attack and defence. He's a great defender, and he gives us a lot of confidence out there. I say it's never just the one-man show out there, especially defence. The guy next to you makes you stronger, and with Raymond next to me, he compliments me, and hopefully I can do the same with him. Franco, as vra net elke week, hoe counter ons hierdie groot ouens en ek weet dis nou, maar as jy was hardloop net en ek voel byvoorbeeld, ek voel jammer vir die ou so Sergio, nie jammer nie, maar ons het gesien, ek dink byvoorbeeld Alistair het hom verkoop verlede jaar al toe ek en hy groot vleuel gekies was, en gister het ek nou gesien hoe Shaw met die oukies werk. Maar hoe stop ons hierdie ouens wat by die 100 kilogram weeg, die oukies wat 80 weeg? Hoe? Wat moet ons doen? Moet sou dit 'n perfekte voorbeeld vir ons gewys hier, hoe dit gedoen moet word, maar kan almal dit doen? Dit kry die ou met die bal in die hand, sorg dat niks beweeg in te kry. Almal weet hoe. Het gaan om nie respek vir hulle te gee nie. Dis ook net, soos ek gesê het, jy los nie mekaar alleen nie. As jy gaan kyk, weet jy hoeveel keer beat ons 'n ou one-on-one, maar tackle een van hulle ons. So, die defense gaan oor hoe sterk jy as 'n unit is, en dis, ek het nie, ons defense is goed. Ons het al slips gemaak, en dis waar ons onder druk is. Ons slip tackles as 'n turnover is, as dit unstructured is, of waar ons scramble, dis die moeilikste. Dit is, gee my 'n ou in die wêreld wat nie dit doen nie. Daar is nie. So, dit gaan nie oor teen wie jy speel nie, dit gaan oor hoe sterk ons as 'n unit is, hoe minder respek ons hulle gee, hoe minder tyd ons van hulle al wegvat, en as ons in hulle gesigte in gaan wees, dan daar is nie 'n kans. Ons kan al die tegnieke hê, ons kan alles voor die tyd beplan, maar mens weet nooit wat daar gaan daar buite gebeur nie. Elke situasie is anderste, en jy moet voorberei dat jy seker is, en enigste manier om dit kan kry is, soos coach gesê het, is om elke naweek teen die beste te kan speel. Dan weet jy, luister, jy begin conference bou, jy weet, okay, maak nie saak wie voor my staan nie, jy het die ability, en die ouens langs jou back jou op. Ek sal ook net 'n klein comment oor maak. Damien McKenzie is een van die kleinste spelers, maar hy word groot tussen in 'n omstandigheid waar hy groot spelers moet duik. En hy leer dit van kleins af as 'n tegniek, en dis hoe hy survive. Hy weet hy moet baie energie, hy moet baie explosive wees. Daar's baie kleiner spelers in Nieu-Seeland ook, maar hulle leer teen daai groot ouens speel. Ek voel Sergio het teen daai Naholo gespeel, en dit was nie, ek dink nie, hy was uitverkoop wanneer hy was op daardie stadium die beste vleuel in Suid-Afrika gewees na die Karibeker. So wat ek daardeur sê is dat hy is 'n tipe speler wat teen sulke ouens moet speel gereeld om te gewoon te raak en hoe gaan nou die situasie hanteer. So as jy dit nou 3 wedstryde gespeel hierdie seisoen, 2 wedstryde, hy was laasweek ek dink baie goed op attack, ek dink sy verdediging was nie goed genoeg nie. Hy speel hierdie week weer teen 'n groot vleuel, ook weer normaal dink ek. So ja, dit is 'n groot challenge, maar hoe gaan ons beter raak? Ek meen ons probeer altyd die fout deur beter te kies oplos. Dit is nie mens gaan nooit, en ek noem dit nou maar 'n statement, ek voel in Suid-Afrika gaan ons moet leer die publiek gaan moet leer om beter spanne, of ons sal weer moet leer om beter spanne te maak, as wat ons die beste spelers wil kies. Dat is 'n groot verskil. Ons gaan as gevolg van die uittog daar baie van die spelers weg, ek weet nie, kan nie net 'n aanhou kies nie. Jy moet die ou wat in 'n posisie het, ons sal weer moet leer om
world-class players te maak. As ons hulle dan verloor na die buiteland toe, moet die volgende world-class player gemaak word. On that point of world-class players, Francois, what does he mean to a team? A guy that's been here for nearly 10 years and it's been blood, sweat and guts from him for these last 10 years at the Cheetahs. Yeah, look, that's the thing. I think we managed him well physically. I think he's been working really hard. It's great to have a guy come. That's bring him in just before a tour to bring his energy and his knowledge and his experience. It's absolutely essential. So we've always worked around that. And yeah, it's excellent to have a guy like him, coming to contribute. And you must also take heart of the fact that when he does go at the end of the season, he's left the Locks in a good state. With the Carl Wagner's, the Neil Heffers, and these guys that are starting to come through in the second row. Yeah, of course. I think they've all learned a lot of him, and he's had a big influence in the way line-out function, along with Cornel and Renil and Tollies, the fives that we've been using, and they've been really at it every week and working really hard to win. Franco himself is only a 188, basically just a 190. He's a short lock for the competition. He's always had enormous good stats. I think he's still, even if he hasn't played all the games, he's still amongst the first 10 line-out takers in the competition. So all that experience, has been shared, and I agree. Looking forward to go. I think Carl's been doing an exceptional job there. He's not yet a complete five lock, but I think he's definitely heading in the right direction. And it's definitely under the guidance of a guy like, obviously Cornel, but with the assistance of Francois. And so as last week you compared the Crusaders very much to the Cheetahs, the way they play and the makeup of the team. Do you feel in a similar way about the Highlanders? Yes, I think the Highlanders is, like I said, a quality side. I think the one thing, they've got attacking ability, and the way they play this, the way they play the space, always making the right decision, and that comes with experience. And so it's going to be a nice challenge for us as a Cheetahs. I think they play a bit different than the Crusaders, but all the New Zealand sides is actually similar, but with slight of difference. Een woord. Cheetahs se kant op Vrydag aand. Een woord. Goed. Ek vra vir my of hom. Bang. Nee, ouwe, dis 'n moeilike vraag hoor. Ek hoop nie julle gaan al hierdie goed op die lig sit nie. Nee, hierdie hele seisoen, kom ons weet, okay, voordat ek by een woord kom. Jy kan ook 'n woord gee vir my. Die hele seisoen, elke wedstryd het ons ondersteuners en die oppositie ondersteuners op die punt van ons stoele gehad. Elke wedstryd. Teen die Stormers was ons in die eerste helfte, het ons 3 kansse gehad. As hulle 3 konvert, het was ons voor halftyd en hulle nie. Ons het nie, en dit het 'n bietjie vir ons skeef gegaan. Maar al die ander wedstryde, selfs toe ons die Jaguars gespeel het daar, het ons teruggekom en dit was in die 65 minute. So elke wedstryd, selfs die Crusaders 15-14, dan was dit 'n ander game. En nou het ek al die verskonings gekry van Linnen Brey en van die skeieregter. So ja, 15-14, ander game. Ons het ons 2 of 3 sagte 3 afstand met die Crusaders, ja, for lack of belief en te veel respek. As ons dit hierdie week uit die pad uitvee, dan het ons net so goeie kans, eintlik 'n beter kans, want ons het tuisgame vir ons. En daar is nog 2 van hulle oor om hierdie wedstryd te wen. Ek glo met my hele hart dat ons aksies oomblikke weg is van 'n wen. Soos wat ek nou vir spelers gesê het, dis nie, ons speel nie swak nie. Ons het net soft moments. Dis al baie minder as laas jaar. Dis ek werk elke dag met trouens. Laas jaar het ons 'n klomp sagte oomblikke gehad wat ons swak was. Maar ons is nie swak nie. Ons is sag. Ons val van 'n tackle af of ons veroorsaak 'n turnover, ons gooi 'n bal oor op die lyn staan of wat ook al. Dis oomblikke, dis moments. Van die 33ste minuut tot die 50ste minuut het ons 4-3 afgestand in die Crusaders. En ons het 2 kansse gehad om te skoor in daai tyd. Nou as ons 1-3 afgestaan het en 2-3 gedruk het, het ons die game gewen.
Dis hoe naby dit kom, want ons was een van die eerste, of ons het in die laaste 20 minute, het ons die bal besit en territory gedomineer. Die span teen ons gespeel het, is dominate die puntelak, hulle dominate die territory en possession aan die kompetisie, en ons het hulle in al twee gebied die naweek. So ons doen alles reg. Wat ons kort is belief, glo in niks anders as meer as onsself nie, weet. Ek dink jy ontwikkel net as jy agterkom maar die ou hier voor jou is dit nie so unbeatable soos wat almal sê nie. En ons as Suid-Afrikaanse publiek gee hulle so vir respek. Ek dink jy was baie meer Suid-Afrikaanse mense met Crusader treye Saterdag as op die Cheetahs was. Wat sleg is vir my. Ek voel die loyaliteit, jy skryf vir jou land, jy skryf vir jou provinsie en jy gee alles vir hulle en jy glo vir hulle in goeie en slegte tyd. Dis wat ondersteuning beteken. So baie moeilik gewees om in een woord te kom. Maar daar's 2 wedstryde in die Super Rugby vir die Vrystaat hoor. Ek wil hoop dat die Bloemfonteiners kom Vrydag aand uit en hulle kom ondersteun ons. Die mense kom, al sal die volgende dag speel Great en Affies, die universiteit het begin, die skole is aan die gang. Daar's geen rede vir iemand om nie Saterdag hier agter of Vrydag aand hier agter ons te kom staan en ons gaan nog steeds, soos wat ons in elke game gee het, want 90% van ons motivering voor ons op die veld gaan is om ons ondersteuners tevrede te hou. Ons het gesê daar's 3 goed. Ons wil mooi rugby speel, wat die ondersteuners mooi rugby speel, ons wil wen rugby speel en ons wil die mense kry om die stadion toe te kom. Nou dit is of is nou van heroes gewees, dis eintlik die derde. So ons wil nie enigiets anders doen as om die wedstryd te wen Saterdag. Op enige manier, die beste moontlike manier. So boodskap vir my aan die ondersteuners is net, van my kant af aan die ondersteuners is, moet dit nie kom mis nie. Ons werk so hard, ons kom so naby, ons kort net daai klein bietjie geluk miskien, of beter konsentrasie op sekere tyd, dan gaan ons die wedstryde begin wen, en dit is baie naby.